Vir elke 20 adviseurs wat ons industrie betree, is daar gewoonlik net een of twee wat dit maak, wat vasbyt en wat 'n sukses maak daarvan. En ek dink 'n groot deel van die probleem is die manier waarop ons industrie finansiële adviseurs oplei. Wanneer jy by 'n maatskappy aansluit, is dit gewoonlik 'n kwessie van hulle stuur jou vir 'n week op 'n kursus om te leer omtrent risikovoordele, 'n week om te leer omtrent beleggings en dan nog 'n week om te leer hoe om al hulle tools te gebruik. En dan as jy terugkom, word jou telefoon in die hand gestop en dan word vir jou gesê, begin mense in die hande kry, gaan uit, gaan verkoop. Ons industrie het baie verander wat dit aanbetref en is nie meer soos wat dit was in die jare 70, 80s en 90s nie. Met die gevolg dat 'n mens moet eintlik leer hoe om jou skills as finansiële adviseur beter toe te pas. So die produkte is fantasties. Dis wonderlik om te weet hoe werk die stelsels. Maar op die ou einde van die dag moet jy as individu met mense kan praat, met mense kan werk en kan verstaan wat finansiële advies is. En dit is wat ons doen hierso by Heptagon. Ons help mense om te leer om goeie finansiële adviseurs te word. Baie mense sluit ook aan in die industrie met die hoop om 'n basiese salaris te kry. Meeste maatskappye wil jou nie 'n salaris betaal nie, omdat ons industrie kommissie gedrewe is. Hoe meer jy verkoop, hoe beter doen jy, hoe beter doen die maatskappy. Die oomblik wat ek vir jou salaris gee, dan gaan jy net genoeg doen om jou salaris te dek en jy gaan nie regtig jou werklike vermoë en sukses wat jy kan behaal, behaal nie. As jy 'n adviseur is wat reeds langer as 2 jaar in die industrie is, kontak ons, kom gesels met my. Daar het werklike behoefte aan adviseurs in ons industrie en by ons maatskappy spesifiek. Ons het die ideale omgewing om jou ordentlik op te lei en ek beloof jou dat dit wat ons het in terme van 'n aanbieding beter is as meeste ander maatskappye. So kom gesels met my, ons kort en ons soek nuwe finansiële adviseurs. Alles vir die beste, mooi bly, totsiens.